Hooglied vers vir vers, Hooglied 3 vers 7, Liekse seiljagte en baie beskermingsengele. Hooglied 3 vers 7, Kyk, dit is die draagstoel van Salomo, 60 helde daaromheen, van die helde van Israël. Dit is nog steeds die medegelowiges wat hierso praat en hulle aanskou die publieke liefde en aanvaarding wat die bruidegom hier vir die bruid gee. Hierdie gaan alles oor die begin van die huwelik, die meer in diepte vlakkie van ons geloofsreis. In die eerste hoofstukke het dit alles gegaan oor die voordele wat 'n ware intieme wandel met God vir ons inhou. Nou gaan ons dieper. Ons het geleer dat sy aangename geur word deur ons versprei. Nou kom ons by die beskermingsgedeelte. 60 helde daaromheen. Dit verwys na ons beskermingsengele. Ons het van tevore was ons vergelyk met die perde voor Salomo se wa, wat dalk kon gewys het, elkeen van ons het 3 beskermingsengele, omdat daar 3 mense was wat elkeen van die perde van Salomo versorg het. Maar dalk nou met hierdie stukkie, met hierdie dieper stappie in ons geloof, kry ons 60 beskermingsengele. So, as ons ons verhouding met God verdiep, want God is 'n God vir vordering, kry ons dan meer beskermingsengele? Die term kyk is in die Hebreeus gebruik om iemand se fokus op ons te kry. Met ander woorde om te sê, kyk met surprise. This scene portrays the most luxuriant method of travel, one that only the wealthy could afford. Yet, although the wealthy are indicated for their leisure and lack of social concern, beds of ivory in Amos 6:4. The term is almost never used in sexual context. Dit verwys dus bietjie meer inligting oor die bed waarop sy ry. 60 helde. 60 helde was dubbel die hoeveelheid wat gebruik was vir koninklike beskerming. Daar was gewoonlik net 30. So God wil vir ons dubbel die beskerming aanbied as wat die norm is. 60 word ook geassosieer met Salomo en sy krag en sy autoriteit en sy rykdom. Soos het klaar gesien dat God sê ons is meer belangrik of so meer belangrik soos sy Aston Martin. Nou vat hy dit na die next level. Hy sal ons rond vervoer op die draagstoel van Salomo, wat gelykstaande is aan vandagse seiljagte. God wil ons nie passief en staties hê nie. Hy wil dat ons laat go, laat uitvaar en ons laat travel in style. Thank you.
Thank you.